Toe was daar net 11. Wie sal die 12de disipel wees? Kom ons lees saam uit Matteus 28 vers 16 tot 18a. Die 11 disippels het na Galilea gegaan, na die berg waarheen Jesus hulle ontbied het. En toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid. Maar sommige het getwyfel. En Jesus het nader gekom. In die Ou Testament was daar 12 stamme van Israel en aan die begin van Matteus roep Jesus 12 disippels. Maar nou aan die einde van hierdie evangelie is daar net 11. Dis amper asof daar 'n oop plek is, 'n leë plek. Dis asof ons, die hoorders, ingenooi word om in te tree in hierdie teks na die opstanding. Ons sien hoe die 11 disippels verward, onseker, soos pelgrims vanuit Jerusalem teruggaan na Galilea, en daar op die berg sien hulle vir Jesus. En wat gebeur? Hulle aanbid hom en sommige twyfel. Dis 'n eerlike prentjie van disipelskap, want ons leef ook so. Ons is ook pelgrims op 'n reis. Soms vol geloof, soms vol vrae. Soms aanbid ons met volle oorgawe en soms wonder ons. Dit is die spanningsveld waarin elkeen van ons leef. En tog, dis juis hier waar die wonder gebeur. Want hierdie verwarde pelgrims ontmoet Jesus. Jesus wat betekenis gee. Die teks sê vir ons Jesus het toe nader gekom. Hy wag nie dat hulle sekerheid reg is nie. Hy wag nie dat hulle geloof volmaak is nie. Hy kom nader in hulle aanbidding en in hulle twyfel. En dis ook die uitnodiging vir ons vandag. Kom soos jy is, met 'n hart vol lof of 'n gemoed vol vrae. Jy hoef nie eers alles uit te sorteer voordat jy nader kom na hom toe nie, want Jesus is reeds op pad na jou toe. Hy is die pelgrim wat na ons toe kom in ons pelgrimstog. En hierdie ontmoeting bly nie net hier nie. Dit begin juis daar waar jy is, jou eie Jerusalem, jou alledaagse lewe, die plek waar jy werk, leef, beweeg. Dis waar die reis begin, van pelgrim na getuie. Nie eers ver weg nie, maar hier. Ek onthou toe ons kinders klein was, het ons die verhaal van die disippels gelees en my seentjie sê toe: "Pappa, Jesus het 'n bende gevorm, 'n bende wat goed doen." En dalk is dit presies wat ons hier sien. Matteus eindig met 'n realistiese prentjie van hierdie bende. Mense wat aanbid en soms twyfel, mense wat volg maar nog leer, en daar's plek vir nog een. Daar's plek vir jou en vir my. Dis nie net meer 11 nie, want jy word ingenooi as die 12de disipel. So miskien kan jy vandag net vir 'n oomblik stil word en eerlik voor God kom met iets waarvoor jy dankbaar is en miskien iets waarmee jy worstel. En net sê: "Here, hier is ek." Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U ons op hierdie pelgrimstog kom ontmoet, net waar ons is. Soms vol lof en soms vol twyfel. Dankie dat ons een van U disippels mag wees. Amen.